Hallo, word jylle huwelik bedreig deur 'n affair, of dat daar dalk onlangs, of in die afgelope paar jaar, 'n derde persoon betrokke was in jylle huwelik, en jy wil baie graag jylle huwelik herstel? Is jylle op 'n plek waar jylle regtig hard probeer? Jylle praat baie hieroor, jylle kommunikeer hieroor, maar elke keer dan lei die kommunikasie net tot meer en meer konflik. En eintlik is die bedoeling dat julle met mekaar praat om iets te herstel, maar nadat julle gepraat het, is julle net al hoe verder van mekaar af, en is asof dieselfde argument en dieselfde konflik net oor en oor herhaal. Of dat julle is dalk op 'n plek waar julle kry nie hieroor gepraat nie. Julle is of te seer, of julle is te kwaad, of daar is net nie die vertroue om weer oop te maak en weer naby te kom nie. Of jy is dalk op 'n plek waar jy wil graag met jou huwelik werk, maar jy wil weet dat as jou maat terugkom in hierdie huwelik, dan kom hulle terug na jou toe. Hulle kom nie net om die terwille van die kinders of om die regte ding te doen nie, dat jy wil hê jou maat moet terugkom in hierdie huwelik, want hulle vir jou lief, hulle kom na jou toe terug. Of 'n mens wil ook terugkom na die huwelik toe, omdat jy nie net bloot die regte ding doen nie. Partykeer is die regte ding ook 'n baie goeie besluit, maar mens wil meer as die regte ding doen. Dat om terug te kom in die huwelik moet tog ook 'n hartsbesluit wees, daar moet tog ook passie wees, daar moet ook liefde wees. En julle weet julle het mekaar baie lief, maar niks wat julle probeer, kry julle dit reg om verby die onsigbare muur te kom, om die kontak weer te herstel nie. Is julle op soek na 'n proses wat julle kan ondersteun deur hierdie seertyd, deur hierdie moeilike tyd, en hier 'n belangrike tyd om weer julle huwelik te herstel. Ek het daardie proses. Ek het vir julle 'n proses wat ons net sien. Ek werk al meer as 23 jaar met pare en met verhoudingsterapie, en ek werk gereeld met pare wat betrokke is in 'n affair of betrokke was in 'n affair. Ek het vir julle die proses. Ek werk al meer as 23 jaar werk ek met huwelik en met verhoudingsterapie, en waarvan baie pare wat by my opdag ook hierdie ervaring al gehad het van dat een van hulle of dalk albei in 'n ander verhouding was en daardie pyn in die verhouding lê, maar wil graag hulle huwelik herstel. Wat ek net oor die meer as 23 jaar se werk met pare sien, is dat dit werk nie om net te kom vir een sessie of vir twee sessies nie, of selfs vir 'n maand lank my te kom sien nie, of ons het wonderlike werkswinkels wat uitstekende werk doen, maar dit werk nie vir 'n affair nie. Daar is baie meer werk nodig as 'n paar sessies of as 'n 2 of 'n 3 dag werkswinkel. Om verby 'n affair te kom is intensiewe werk, dit is harde werk, maar dis moontlik. En wat ek bedoel met dis moontlik, is ek wil nie net mense help om verby die kwaad of verby die wantroue te kom nie, of maar net om weer terug te kom in dieselfde huis en mekaar weer te verduur nie. Ek wil graag pare help, en dit is wat my proses doen. Ek wil graag pare help om betekenis te kry uit dit wat gebeur het. Want alles het betekenis. Niks gebeur verniet nie. Niks is sommer maar net nie. Dit is nie sommer maar net omdat iets verkeerd geloop het of omdat mense mekaar nie lief het nie. Dinge het betekenis. Ook dat die betekenis het baie te doen met lewe en met vreugde. So dit help nie net om verby pyn te kom nie, maar mens moet die betekenis kry, so dat julle twee weer terugkom op 'n plek van lewe en van vreugde. En dit is wat my proses vir julle kan bied. Om verby die seer te kom, met al die ondersteuning wat nodig is, met al die prosesse wat nodig is, wat dit is 'n 90 dae program, dit vat 'n tyd om hierby verby te kom, en maar nie net om hier verby te kom nie, maar op te daag op 'n plek, waar dit weer met julle goed gaan. Om die waarheid te sê, baie keer sit mens met 'n vrees van, wat help dit om al hierdie werk te doen? Dit is moeilike werk, dis harde werk, dis broos werk, mens maak jou hart diep oop, dis nie ek wat die werk doen nie, dit is juist alles wat reeds gebeur het, het julle diep, diep waarskynlik geraak. Dit is sagte werk, om al hierdie werk weer deur te gaan, en daar's dalk 'n moontlikheid in die toekoms, dat hierdie voorval weer kan gebeur, dat een van julle dalk weer in 'n verhouding betrokke kan raak. Is mense vrees dikwels, hoekom sal mens hierdie harde werk doen? En mense het geen waarborg gaan die toekoms weer herhaal nie. Nou juist daarom, hoe jy weet dat mens doen hierdie werk en jy doen hierdie werk een keer en jy doen dit finaal, is dat
As julle deur hierdie proses is, dan moet julle huwelik aan die einde van hierdie proses op 'n beter plek wees as voordat 'n derde persoon betrokke geraak het in julle huwelik. Hierdie is regtig belangrik. Dit moet beter gaan as voorheen. Anderster gaan hierdie proses om net weer 'n keer en weer 'n keer herhaal. En dis waarmee ek julle gaan help om op daardie plek weer op te dag. Ook dat so 'n proses werk nie perfek nie. Dit is nie 'n wonderlike julle kom sien my en alles gaan net wonderlik pragtig goed nie en julle leer gereedskap en julle mekaar weer lief en alles herstel net so op 'n reguit lyn nie. Soos maar met die lewe, met enigiets waarmee mens besig is, gaan dit goed, dan is daar altyd 'n terugval en dan gaan dit goed en daar's 'n terugval. Iemand word weer kwaad of iemand is afwesig of daar is die ander een se gesig lyk weer afgetrokke of iemand kyk weer op iemand se telefoon of gaan deur hulle e-posse en dis asof alles weer terug gaan na punt nommer 1 toe, maar dis nie waar nie. Wat gebeur in so 'n proses is, dit gaan beter, daar is 'n terugval en op daai plek waar die terugval gebeur, moet jy weer ondersteun word om verder te gaan, totdat weer 'n terugval is en verder te gaan. Daai punte van daardie terugval is verskriklike belangrike plekke waarin mens effektief ondersteun moet word om regtig op 'n beter plek op te dag as voordat die affair gebeur het. Ek gaan julle daarmee help. Dis 'n proses wat oor 'n realistiese tydperk strek om pare effektief verby 'n affair te help, om hulle te help om hulle verhouding weer op 'n goeie plek te kry waar twee mense mekaar liefhet, waar daar vreugde terug is, waar daar lewe terug is, koneksie terug is, veiligheid terug is, vertroue terug is. Ook 'n plek waar mens nie die res van jou lewe verwyd gaan word oor dit wat gebeur het nie. En ook nie 'n plek waar mens kort moet bang wees wanneer herhaal dit weer nie. Dit moet beter wees, dit moet goed gaan, daar moet sekerheid wees. Daarmee kan ek julle help. So hoe kan julle begin met hierdie helingsproses? Nou dis baie maklik. Hieronder is 'n registrasie skakel of dalk 'n skakel wat jy net moet gaan druk of daar is so 'n groot groen banier waarop jy kan tik. Druk daarop en dan vul jy daarso jou e-posadres in om te registreer vir hierdie proses. En dan wat gaan gebeur is, hierdie is 'n groot besluit om daarmee te werk. Julle sal my eers moet ontmoet en ek wil julle ook graag eers ontmoet. Julle moet my ontmoet want julle gaan met diep hartsake werk. Julle kan nie sommer net met 'n vreemdeling werk nie. Ons moet mekaar eers ontmoet. Ek wil ook julle effektief help. So ek wil ook eers hoor wat presies gebeur in julle verhouding, want alle verhoudings is maar nie dieselfde nie. Dis baie uniek wat met elke paartjie gebeur. So wat ek wil hê wat julle moet doen is registreer hieronder. Dan gaan ek julle kontak en ek gaan dan 'n afspraak met julle maak. Dis 'n gratis sessie. Dan gaan ek 'n afspraak met julle maak en dan gaan ons of oor Skype of dan gaan ons mekaar iewers in 'n kantoor ontmoet. Maar dan gaan ons eers ontmoet dat ek vir julle kan verduidelik hoe hierdie proses julle kan help en ek ook by julle kan hoor wat presies het julle nodig. En dan van daar af gaan ek dan vir julle 'n voorstel maak op grond van dit wat ons daar gepraat het en op grond van ons kontak hoe ek effektief julle vorentoe kan help. So dis baie maklik. Registreer hieronder. Neem aksie om net te sit in die pyn of net te hoop iets gaan gebeur, dis nie aksie neem nie. Om net uit te hou is nie aksie neem nie. Mens moet aksie neem. Jou eerste stap is registreer hieronder. Ek gaan julle kontak en dan gaan ons ontmoet en dan vat ons dit van daar af verder. Ek sien regtig uit om saam met julle te kan werk en saam met julle op 'n reis te kan wees sodat ons julle huwelik weer kan terugkry op 'n plek waar julle 'n gesin is, waar julle kinders gesond, veilig en vrolik kan groot word en ook waar julle twee mekaar weer kan ontmoet en waar dit kan voel soos lewe. Dis moontlik. Maak die afspraak of registreer hieronder. Ek sal met julle die afspraak maak. Ek gaan met julle kontak maak en dan begin ons die reis. Ek sien uit daarna. Sien jou daar.